The Eastern Cape Province shows huge progress as an affordable hunting destination. Wildlife Ranching South Africa, the Professional Hunters Association of South Africa, the East Cape Game Management Association and other interested parties met in Bedford recently to discuss the future of this industry. We spoke to a few of the role players. Good day, I'm Richard York, I'm the CEO of WRSA. It's an absolute privilege for us to be here in the Eastern Cape with our members and showcasing what we're doing for the industry, whether it be legal challenges, regulations, disease management, system development. We're trying to look after the interests of the game rancher from all the value chains from start to end, and we're here to represent the members as best we can. So it was an absolute privilege to be here today, and thank you to every single member and non-member who came out to see us today. Thank you. Hallo aan Plaas Media wat vandag hier is. Ek is Gerard Heineke. Ek is nou klaargemaak met WRSA as voorsitter verlede jaar. Word nou oorgevat deur Colin Engelbreg as nuwe voorsitter. Ons is baie opgewonde. Colin het baie ervaring en baie kennis, en dan ook Malan Duivy wat nou nuwe ondervoorsitter is. Wens hulle alle sterkte toe. En Richard York ook, wat ons CEO is, dat het met hulle sal goed gaan in die volgende termijn. Ek dien steeds as die directeur van WRSA. En ons sien baie uit na vandagse vergadering hier by Bedford. En ek denk dat daar is een hele nieuwe klomp goed wat ons op die tafel het, om vir ons mense te wys en vir ons boere en vir ons jagters te wys. En ek hoop uit hulle sien soos ons daarna uit, om hierdie middag baie te geniet saam met ons. Ons sien baie uit na die veilings wat voorlee. Ek denk is na die begin van die jaar. Ons sien baie uit na die jagseisoen. Ek dink daar is 'n groot oplewing in die jag, ook van verlede jaar af, as baie besprekings. Dit gaan weer goed met die wildbedryf, ons is baie opgewonde. En ek dink ons het 'n baie positiewe tyd wat vir ons voorlê. En al ons wildboere en ons jagters sien uit na 'n baie goeie seisoen en 'n baie goeie jaar wat vir ons voorlê. So ja, ons staan hier op Bedford vandag by 'n gesamentlike byeenkoms van nie net wildboere, maar jagters ook. Wat besonders is dat ons as bedrywe nader aan mekaar kan beweeg. Iets wat meerendeels moet in ons bedryf plaasvind, dat ons hande saamvat, vooral met die wildboere wat die produk basis in die mark sit, en die volhoubare benutting wat die jagters of die ketting volmaak, wat die jagters dan vervul, wat 'n baie belangrike rol in hierdie ketting is. En dan is daar verskeie ander produkte wat daar uitkom om die ware ketting vol te maak. Die taxidermie wat die velle in die trofees dan daar vir die kliënte daar stel. Vleisproduksie wat in die mark ingaan en dies meer. So jy het die hele volle ware ketting. Dit is vir ons groot voorreg om hier te wees in Bedford vandag, tussen mense wat dieselfde uitsiens het soos ons. Ek is gebaseer in die Ooskaap, en iets wat onlangs vir ons begin belangrik raak het, is dat die algemene publiek al buite begin besef die enorme bydrae wat wildboerdery oor die algemeen bydra tot bewaring in Suid-Afrika en weier. Ons het onlangs met 'n groot op die grond studie deur SANBI, dis die South African National Biodiversity Institute, het ons tot ons eie skok besef dat net in die Oos-Kaap provinsie is daar wel op die stadium meer as 6 miljoen hektaar wat op een of ander manier onder wildboerdery aktiwiteite val. Dit sluit ook in party gemengde plase, gemengde boerderye, waar daar wild en ander kommoditeite mee geboer word, en dan ook privaat reservate wat op ekotourisme as ook jagtourisme gefokus is. So die omvang van die bedryf
net in die Ooskaap provinsie is meer as 'n derde van die oppervlakarea van die provinsie. Dit is waar die wat ons van weet. Dit is heel moontlik baie wyer is dit. En behalwe die wild wat benut kan word en bestuur kan word op hierdie wildplase, is daar ook baie ander spesies, plant en dier spesies wat natuurlik dan ook die voordeel geniet van die habitatbeskerming, die habitatsekuriteit wat deur verskillende wildboerdery aktiwiteite bewerkstellig word. So dit is nou hoogtyd dink ek dat die wildbedryf op privaat grond in Suid-Afrika die erkenning kry wat dit verdien ten opsigte van die bewaring van wildspesies as ook die habitatsekuriteit vir wat gebied word vir ander spesies wat nie noodwendig deel vorm van die wildbedryf as sulks nie. Ek ondersteun of ek teenwoordig ECGMA vandag. ECGMA is die Ooskaap Wildbestuursvereniging. Ons teenwoordig meer sal ons jagters en seker ons jagklubs, maar dis ook vir die bewaring en wildbestuur area. En ek praat vandag oor 'n nuwe vereniging wat ons probeer aan die gang kry en dit is 'n Bewareas bestuursvereniging. En dis maar om Bewareas te teenwoordig op verskillende vlakke binne in die wildbestuur of wildbedryf. As mense wil meer weet oor die saak, WRSA se webblad is 'n goeie een op die oomblik. ECGMA se webblad het kontakbesonderhede. Ons sal probeer 'n nuusbrief op dit ook uitsit. Maar ja, ons vereniging, die Bewareas vereniging het nog nie 'n webblad of enige formele portals nie, maar die WRSA en ECGMA is 'n goeie plek om te begin. Agri Eastern Cape is a member-based organization and a provincial affiliate of Agri South Africa. We proudly represent over 3,000 commercial farmers, with commodity organizations being a part of us as well. Agri Eastern Cape holds a seat on various associations such as SexyCom, the Buffalo Committee, Eastern Cape Animal Health Forum, and the Conservationist Association. How the Eastern Cape RPO aligns with the wildlife sector is that we support the industry, but currently game meat is difficult to get into the industry. And this is because you cannot necessarily strictly apply the Red Meat Safety Act to the game meat production. Agri Eastern Cape and the Eastern Cape RPO will assist the game meat industry in seeking a solution to this matter. To find out more information, please contact me at megan.moritz@agrieasterncape.co.za or alternatively 041-363-1890. And that was feedback from a few role players from the wildlife industry in the Eastern Cape at a meeting in Bedford.